Ik wil meer huis. Omdat sy spierwit bekleed is. Het die geest van die Heere guns op die lewe gesit. En die atmosfeer toe die klokke van goud op die neersak. Eers was sy blind, maar nou kan sy sien. Ek wil die leier van die bediening begroet. Ek sal loop haar. En was het nie vir haar nie, sou die hoofd het nie gemaakt het nie. Ik wil voor iemand vragen.
Maar die Here het jou sag gesien. En pas op. Voor u opgaan. Moet die sag reg wees. Oh, Jesus.
Vader. Ek wil gepamper lang wees in my verhouding. Ek wil gesoek wees in my verhouding. Yeah.
ek nie. Trek die onkruid uit. En as ek by die 10 rand kom, dan moet jy al reeds vir die 20 rand gesê het. Jy gaan het nie maak nie. Maar ek het oorwin. Dit is net 'n
luister. Want omdat ons aan die woord moet luister, moet daar iets gebeur. Moeilijk is die probleem van luister. Dan verkondig ons die klein stukje puzzel wat ingepas het, mis in trompetie ons dit, waar ons dit moet inpas. Hospitaal uit.
Ek was swanger met my eerste meisiekind en ons kom in 'n motorongeluk en die Here spaar ons. Direk na die kind sit ek daar en ek sê vir my man, ek voel nie lekker nie. En die kind is maar nog nie 1 jaar oud. En ek is 2 weke en 'n paar maande. Paar dae, sorry. Dis nog wanneer die klomp kinders het. Ja. Ek kom nie net by almal uit nie. En ek vind uit ek is swanger. Jesus. En ek is besig om hom toe te gaan. Ek wil vir iemand sê wat hy geloof het. Jesus. En ek kry 'n aaneenlopende mis. En die dokter sê, maar nie, is niks fout nie. Baba sit nog daar. En ek maak my rug en ek sê, nie, baba sit nog daar. So, ek is weer daar hospitaal toe. Ek is weer hospitaal toe. Jy moet nie so bekommerd wees nie. Daar's uitkoms vir die probleem. En terwyl ek daar staan, sien ek dat die man is 'n bietjie kriebel. Ons skree mos dit. En ons kom by die dokter en die dokter sê, maar daar's niks nie. Jy wil met iemand praat wat sy geloof in 'n blikkie is. En ek staan by die dokter en ek sê, nee, maar die poos, die toetsenwys is positief. En 'n paar maande na daai, vind ek my staan weer. Net na die dokter gesê, die prof van die Here, daar is niks. En ek roep my met hy, jou verhouding. En die man is daai kind, en die vrou is daai kind. En ons lê so teen mekaar. Ek wil vir iemand sê, man, ons het oor verhouding gepraat. Ons het oor man en vrou gepraat. Ons het oor oudjie en meisie gepraat. Maar wanneer dit nie reg is, jy gaan dit nie uitwerkeer. Daardie môre staan ek op en ek sê vir myself, ek moet my reg druk. En hy sê, ek is 'n debore. En terwyl ek daar staan, gaan ek weer terug. Ek stap na die dokter toe en hy volstom. Gaan dokter toe. Dokter moet vir my sê wat dit is. En weet jy wat meer waardig is? Die selle mis sê, sit ek daar, 5 maande swanger, waar niemand kon gesien het, dat in hierdie tyd al waardig is. En die paard, die kind se naam, Moshe. En net na haar, my kinders is 'n jaar en 'n paar maande uit mekaar. En ek staan weer. Vrou van die Here. En ek staan weer. En ek sê vir myself, ek soek die kindjie. En die man weet nie, ek soek nie die kindjie, dis my derde kind. Ek sê, ek soek nie die kindjie. En ek maak vorms by mekaar, sonder dat die man van weet. Ek sê vir die Here, ek voel so, dit is genoeg. En ek loop met hy kind. En terwyl ek hy kind, jy weet mos as die kind skiet miskien lê, dan is hy klaar geconnected aan jou. En terwyl hy daar lê, staan die mense daar in die smaak. Jesus, en sê vir die vrou en die man, is blanke mense, ek is baie jammer. Ek is baie jammer. My ouma en my meisiekind by my. Halleluja. En onverwags staan ek weer met die vierde meisiekind. Ek is 'n Debora. En ek wil my geheim vir iemand maak. As jy die Here getrou dien. Ek werk nie. Jy het kinders. Halleluja. As ek sexy, yeah. En dan is ek weer unsexy, yeah. Dan staan ek weer, dan is ek weer, dan is ek weer, dan is ek weer. En ek vraag vir die Here, wat is dit die vrou van die Here? Ek moet gaan werk, ek het 'n onderhoud. En ek sê vir die Here, jong, wat as ek moet gaan werk?
staan nie so. En nooit het ek geweet dat ek voltyd in die huis van die Here moet wees. Is soos iets wat aan my vasgegloe is. Sy laat my nie toe om in die oggend op te staan om nie te bid. Pragtig man. Sy laat my nie toe om nie my Bybel te vat. Dan kom sy in sy glorie. As ons kinders nog so. Een uit 100. Ek was by jou reëling en die vrou van die Here gesê dit. Sy sê, ons vloek toch nog. Dit is ook om ons huis so lyk. Maar dan vir ons, wat die volk sê, moet nie dat doen nie. Hou op jou leiersvrou beswaar. Ja, wat sê die jongvrou nou? Nie is die waar. Praat. Want hulle die woord nie. Ons sê die dat nie. Maar wanneer die Heere die Heere kom, en sê sy nie, dat is sien. Dan ontbind jy die ons op die loon. O, Jesus. Herken mekaar. Ja, ons het mekaar nodig. Hallo, ons jou kerk nie. Hallo, my kerk nie. Ons kerk. As jy die woord. As jy een mighty God. We serve a miracle. Working. Maar vir iemand sê dat die dag niks in jou beheer sê, en jy kan maar kom. Jesus. Ons genoeg is bieden te veel. Ek kan ons kan dat die schoon maken. Jy sê dat van die wat na die omkie rijn die op op skarrelbaantjes. Die Heere sal die kraagboks ons het moet bieden. Die Heere gaan die kraagboks voorsien. Maar ek wil nie van my lede sister gaan vraag wat my kinders nodig het. Is die waar? Dan wil hy kind die die brood vat wat ingesit is. Ek wil met die jong dochter praat wat in die verlede vastgevang is wat die uit kan kom nie. Jou pa abuse jou, jou ma geef jou woorde, jy sê nie kans om elke dag op te staan nie, jy sit maar net af met jy weet wie jy is. Ek wil vandag met die oma specifiek praat. Wat jou kleinkinders groot maak. Maar jy bed nou kom. So. Ek wil met die skoonmaak praat. Wat die jou skoondochter kan hanteer. Maar dat is die skoondochter wat die seun moet kyk. En wanneer jy sien met die maag hier loop, dan herken jy nie die skoondochter. Ja. Ek wil met iemand praat wat die sit van wat het ontken. Ja, wat het ontken. Kom uit daar. Maar laat jy toe dat die geest jou uit jou eie huis moet sit. Om na jou sien sy huis toe moet gaan. Hou op jou kind sy huis regeer. Oh, Jesus. Ja. Hou op vir jou kind sê, jy moet soveel geld gee. Ek wil met een vrou vraag specifiek. Wat elke dag of elke maand, as die man sy pui inkom, dan weet jy nie hoe om het te spandeer en om jou verhouding reik. Dan gaan jou geld reik. Dit is die waarheid. Oh my Lord, dit is sy jou. Dit is sy jou. As jy nog hier sit en jy moet nog pille drink en jy sit hier in die omstandighede dat jy weet jy is elke dag in een stok.
teenoor jou medemens sê. Moses, jy moet die volk uitlei. Maar ek kan nie die volk uitlei nie. Omdat jou hart nie reg is. Jy verwag 'n mooi hoed. Maar jou houding teenoor jou gesin is nie reg. Iemand wat vandag is met die pijn in sy ringvinger hand. Die Here sien nie raak. Die moeg ek dat die nou beklem toon en vandag tot die einde kom. Jesus. En hy die paaie van stoel.
wat die hart begeer. Maar hy gaan die sluise van die engele oop. Om die sewe deure wat toe is. Die sewe deure wat toe is. Jesus naam. Kan ek oopmaak? Persoonlijk in je leven, ik ben zo. En de atmosfeer.
atmosfeer. Jesus. Ek raak die sig aan. Jesus. Ek raak die mond aan. Jesus. Ek raak die ore aan. Halleluja. Ek raak die hand aan. Jesus. Ek raak die lees aan. En die atmosfeer, Here, maak dat sing te jou lof. Halleluja. Come on.